Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderlig Gemeente. Baie welkom by vanaand se Bybelkuier. Een en elkeen wat ingeskakel is. Dankie dat jy my gereeld in jou huis ontvang. Ons lees vanaand Romeine 7 vanaf vers 21. So vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God. Maar ek vind in my doen en late 'n ander wet wat stryd voer teen die wet van my gees. Dit maak my 'n gevangene van die wet van die sonde wat in my doen en late aan die werk is. Ek, ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Aan God die dank. Hy doen dit deur Jesus Christus, ons Here. So is dit dus met my gesteld. Met my gees dien ek die wet van God, maar in my doen en late die wet van die sonde. Vriende, medegeloofsreisigers, ek dink elkeen van ons sukkel met die sonde in ons lewens. Ons weet dat die sonde baie diep in ons lewe wortel geskiet het. Daarom sukkel ek en jy so om nuwe mense te word en nuwe mense te bly. En hoe hard probeer ek en jy nie om dit reg te kry nie. Ons leer immers ons kinders, maak iets van jou lewe, tree altyd reg op en jy sal 'n goeie lewe hê. Ons bemoedig in hierdie tyd van onsekerheid baie moedelose mense met probeer net weer. En ons motiveer selfs medegelowiges om by ons eredienste in te skakel. En dan sal julle gesindheid verander. Maar weet julle, wanneer ons die lae van ons voornemens, van ons uitlewing elke dag afskil, wanneer ons die maskers van ons gesigte afhaal, kom ons agter onder alles, kom elkeen van ons se ware natuur te voorskyn. Selfsugtige, trotse, sondige hart. Maar niemand verstaan die menslike natuur beter as die apostel Paulus en God self nie. Kom ons let net op hierdie belydenis wat ons so pas saam gelees het. Waar Paulus bely, ek weet die goeie woon nie in my nie. Ek wil so dikwels die goeie doen, maar dan doen ek net die slegte. Want so maklik sit my sondige aard en natuur my op autopilot. En dan gaan ek maar net aan. Nie dat ek so wil wees nie. Nee, diep binne in ons vind ons vreugde in die wil van God. En ek kan dan ook opreg bely dat dit die wil is, die wil van God, wat ek met my hele lewe wil doen. Maar my sondige natuur maak my 'n gevangene. En daarom Paulus se vraag. Ek, ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos?
praat namens jou en my. Dink net. Hoeveel keer verloor ek en jy ons nie meer? Hoeveel keer oordeel ons oor ander mense? Ons vergeet so maklik vir wie ek eintlik wil leef. Ek en jy van ons eie sin nie. Ons jok, ons vertel leuns. Ons begeer, ons struikel. Wanneer ons kwaad is, wil ons net verwoes. Ek wil myself handhaaf. Ten koste van alles en almal. Gelukkig gaan Paulus verder en gee antwoord op hierdie vraag. Aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. Hoe God dit doen, is baie duidelik in sy woord. Ons kan klere verander, maar dit verander nie 'n mens nie, die ou spreekwoord. 'n Jakkals verander van hare, maar nie van streke nie. Uiterlike dissipline verander nie die innerlike mens nie. Nuwe gewoontes maak nie 'n nuwe siel nie. Nie dat God hiermee bedoel dat uiterlike verandering nie goed is nie. Inteendeel. God bevestig hiermee net dat dit nie genoeg is nie. En al wat genoeg is, volgens God, al wat werklik sal help, al wat alles in ons lewe kan verander, is as iemand weergebore word. 'n Nuwe mens word en in Christus bly. Hoe dit gebeur, gaan ons verstand te bowe. Maar ons weet God kom en hy maak alles nuut. Dit is verseker God se grootste wonderwerk in ons lewe. Hy maak nuut deur ons te herskep. Deur vir ons nuwe oë te gee, sodat ons deur die geloof kan kyk en sien. Ons nuwe voete te gee wat die regte pad wil loop. Ons nuwe hande wil gee wat saggies aanraak en vertroos. Ons 'n nuwe gemoed gee wat die gemoed van Christus is. Sagmoedig, belangstellend, nie selfsugtig en eie sinnig nie. Wat meer is, met ons eerste geboorte het ons nie juis 'n aandeel ingehad nie. Met ons tweede geboorte word ons egter nie deur 'n mens se pyn in die lewe gebring nie, maar deur God se pyn. Deur die verlies aan sy seun kry ek en jy 'n tweede lewe. Nie deur worsteling nie, of deur my worsteling, maar deur syne. Ook nie deur ons bloed nie, maar deur sy bloed. En al wat ek en jy moet maak, is om dit in die geloof te aanvaar. Om die geloof wat God as gawe gee, te aanvaar en te begin gebruik. Dit is hoe eenvoudig God se boodskap in die Bybel is. God die een wat lief het, God die een wat gee, is ook die een wat red. En die mens, die een wat moet glo en aanvaar. En vir hulle wat glo, het hy 'n nuwe geboorte beloof. Daarom bly dit vir my so tragies, dat ten spyte van hierdie eenvoud van die boodskap van die Bybel, daar steeds mense is wat nie wil glo nie, wat God nie wil vertrou nie, dat daar steeds mense is
wat nie bereid is om God op sy belofte te neem. En ek glo die enigste rede is omdat hulle self nie, net nie kan voorstel hoe God hulle op hulle naam ken. Wat staan nog om hulle sondes te vergewe? Want ek en jy glo mos, as iets te goed is om waar te wees, moet ons dit nie aanvaar nie. Maar die woord leer ons vir die wat dit aanvaar, gee God hierdie nuwe lewe. God maak hulle nuut. God weet dat ek en jy nog baie het om te leer. God weet dat ons moet oefen om nuwe mens as nuwe mense te lewe. God weet ons sal nog baie foute maak. Maar ek en jy kan moet onthou, God is dikwels geduldiger met ons as wat ons met onsself is. Wanneer ek en jy struikel en dink ons is nie waarlik bekeer nie, ons is nie nuwe mense nie, en as ons ons ou begeertes ondervind en ons onsself wil oortuig dat ons nie nuut is nie, moet ons onthou, as ons hieroor angstig is, behoort ons eerste reaksie te wees om ons sonde voor God te bely en vergifnis deur Jesus Christus te vra. Onthou wat Paulus ons hier antwoord. Alleen deur Jesus se liggaam en bloed word ek en jy nuwe mense. En alleen deur sy liggaam en bloed kan ons nuwe mense bly. Onthou, ons bly in Christus as sy woord ons lewe vorm en elke dag hervorm. Kom ons bid saam. Ons Vader, Here, dankie vir hierdie woord vanaand. Want ons kan so hard op onsself wees, omdat ons gedurig misluk om as nuwe mense te lewe, om as u kinders te lewe. Ons kan onsself so sleg sê in ons binneste. En hoe meer ons onsself sleg sê, hoe minder word ons wat ons in Jesus Christus is. Here, hierdie woord leer ons vanaand om met ander oë te kyk, om met sagter oë nie net na ander mense te kyk nie, maar ook na onsself. Ja, ons is sondaars, maar in Jesus Christus is ons verloste sondaars. Daarom kan ons en hoef ons nie in die sonde te bly nie, maar kan ons saam met Christus opstaan tot die nuwe lewe. Here, kom hervorm, vernuwe ons gedagtes, sodat ons hierdie nuwe lewe in Jesus kan leef, elke dag. Amen. Dankie dat jy saam gekyk het. Reageer op die boodskap. En onthou, as jy wil hê dat ons ook in ons gebedsbediening vir jou moet bid, stuur vir my hier op Facebook 'n persoonlike boodskap, as jy nie op ons gemeentegroep is nie. En as jy op ons gemeentegroep wil wees, stuur ook hier 'n boodskap met jou besonderhede en dan sal ek jou op ons gemeentegroep plaas. Mag jy vanaand rus in God en by God vind.